Goeiemiddag, 26 Desember hier in my town. Tyd om petrol in te gooi. Hier by ons is die petrol vanmiddag $2.14 'n gallon. Vir gewone petrol, unleaded. En die plus is $2.49 'n gallon. En die premium 2.89. So om petrol te gooi hier is eenvoudig. Jy betaal sommer hier by die masjien. Daar tap hom daar, dan sê ek betaal. Dan proses hy. Kaart is approved. En dan lift die nozzle en start. So jy gaan hier nozzle uittrek. Druk die select wat jy soek en dan gooi ons in. Wag, my pyp hak vas, daar is hy. Pyp hak bietjie vas. Daar sê. En dan gooi ons in. Meeste state in Amerika is self-service. Daar's net een of twee state wat jy nie mag self ingooi nie, maar ander mense moet dit ingooi. New York weet ek is een. En ek dink daar in die Weskus is nog een, hè? Maar die meeste res moet jy self petrol ingooi. New Jersey dink ek is ook een, hè? En is eenvoudig. Tap jou kaart vir jou kredietkaart. Partykeer vra hulle ook jou zipcode, dis jou poskode moet jy bysit, maar meeste van die keer is net jy tap jou kaart, select die petrol, vat die nozzle en gooi in. My kar behoort vandag so 15 gallons te vat, hy is lekker leeg. En 'n gallon hier by ons is 3.7 liter. So jy betaal per gallon. Nou trek ons nou 8 gallons, so ons is omtrent so halfpad. Jy kan ook cash ingooi. Jy gaan in die winkel in, dan sê jy vir hom jy is by pomp nommer 7. Dan gee jy jou kredietkaart of jou cash, jy gee vir hom 20 of $30 of whatever. Dan kom jy uit, dan gooi jy net petrol in en as hy vol is en slaat hy vas, dan gaan jy terug. As jy minder as $20 gebruik het, dan gee hy vir jou klein geld, of as jy net $20 gevra het, dan sal hy outomaties stop by $20. En daar stop myne by 14 gallons. Ek gedink hy gaan na naby wees, het ek iets in maak. Ja, ek is vol 14.5 gallons. En vandag was dit $31. So, al wat jy doen, sit die nozzle terug. En dan gaan hy vra of ek 'n receipt wil hê. Dan sê jy ja as jy een soek, of nee. En dan print hy nie een nie. Dan sien die tomaat. Completing sale, see cashier for receipt. So die receipt masjien is leeg. As ek 'n receipt wil hê, gaan sê ek net die cashier en sê ek het ingegooi by pomp 7 en dan gee hy vir my 'n receipt, maar ek soek nie 'n receipt nie. Baie dankie, totsiens.